Ons is hier in die warme hitte van Toria's. Toria Noord, waar is ons nou? Nee, Noord. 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 En ons kan die waar in ons suite. Hopelijk. Dit is ons suite in die Noord. En dis dan, obviously, Karlien Husselman se siekte. En die twee dames was so gaaf, net so wat hulle gaaf is in die Noord, om hulle huis vir ons te veer, over die musiekvideo uit te stiet. Dit jou gesê en dit nie gesê. Nee, iemand het nie gesê nie, man. Oké, maar hoe ken jy dat, Karlien? Moet jy dat? Sy het op Facebook geadverteer en een van die huurders het daar gekontak en toe met haar gepraat en na nommer vir Karlien gegee. En die volgende dag het Karlien my gebel. En toe daar gelon het sy kan jy op? Nee, sy het afspraak nog afsinne. Wat wil gedoe is, al nie maar jy net toe hulle nou hier opdaag, jy het twee keer gedrink met een beskuitje. Glad nie, glad nie. Wat het jy gedrink? Ons het niks gedrinkie. Ons het net hulle welkom gegee. Dis mos lekker in die mood. En ons het gesê, hallo daar. En sy het gesê, meer sy gesê. Hoe meer het gesê? Ek had foto's gesien. Nee, nee. Dat was ook gaaf om vir te stier. Dus ek recht niet daar hoe. Ja, daar was niks anders by meertje as jylle en die blommiekie sê. Kijk, so doen ons allemaal nou hier opdaag, die massaskool. Aha. Jylle even op jylle sinnewees vraag? Glad nie. Niks. Om meer, hoe lekkerder. Sis, wat hoe? De moeder meer hier. Ja. En dan opwees die mense soos ons met haar van die Oosland afkom, bykie weier, bronkos spruit. Hoe jy het ons so lekker verwelkend. Dit is maar net iets van jylle persoonlijke. Ja. Jy is so gebore? Ja. Is jylle is lucky. Is soos het is. Maar van ons kant af, van Karlien's kant af, ons is erg ongelooflijk dankbaar. Dit is een prachtige plek. En ons sal probeer om het so netjies dat die hooi klik te los. Toe maar. Ten tyd ons reis geloof. Anders, dan kan jylle maar net bel. Ek sal my skoppie en my besem bring. En dan kan ons een video maak waar jylle op jylle stoep sit. Ek jylle tee gedrink en sê, Izak, daar so maak skoon daar, jy daar gemis. Daar sê die in my noem. Ach, bestal. So dames en heren, wat staat jy so naam? Etta. Annelie. Etta en Annelie, daar het jy wel het. Dankie.